Ek moet seker gewoond raak hier aan. Ek's net nie lucky as dit by liefde kom nie. Pillen, wag. Pillen, ek sê jou nooit seermaak die Pillen. As jy met iemand getroud is, loop steek jy dit nie weg nie. Jy gaan nêrens heen nie. Ons moet gesels. Sinan sal toch ooit trou sonder om my te sê. Want jy het nie idee wat hier aangaan nie. Sinan is getroud. Ja, getroud. Wat?